begin ons nogals baie moeilik raak om die hele tyd in hierdie teks te land nie. Ek pa vir my Roan en Dylan. Roan's basically nou weer hier so maar gestoor om hierdie trick te probeer land. Ek kan nie. Ek besig om dood te gaan. My scooter's besig om dood te gaan. Ek besig om dood te gaan. Maar ons gaan nie opgee nie. No limits, no regrets. Sketchy bros, never give up. Ek gaan wat julle gesig sien. Ja. Dit is ons gaan nie opgee nie julle. Ons gaan hierdie land. Gaan nie opgaan nie. Limits, no regrets equals we never ever give up. Ever. Ongelukkig is hy die footage review het Burton dit nie geland nie. Hy het sy voet neergesit in die begin. Dylan staat zo. Dank dat jullie de video gekeken hebben. Burton is net klaar gegaan. Dank dat jullie de video gekeken hebben. Ons is zo nabij om het touw op te noemen. Ze zijn letterlijk zo nabij. We gaan het volgende video laten.